Ja, start. Right, goed. Ons is vandag hier by 'n klomp jongerige verse. Party van hulle is bietjie ouerig. Nee, ek jok vir julle. Hulle is ouer verse. Goed so, heel eerste, ons wil vandag bietjie bloed trek om te kyk of hierdie koeie dragtig is. Hier's nou 'n lekker nuwe manier. Ons trek sommer bloed by hulle en dan toets ons die bloed. So ons het nie meer so dit, jy het nie meer 'n veearts nodig wat vir jou kom dragtigheidsondersoeke doen nie. Jy kan dit sommer self doen. Al wat ons nou nodig het is 'n bietjie bloed. So wat ek nou doen is, hier is jou naald waarmee jy gaan uittrek. Daai kant gaan jy in die aar insteek. Hierdie kant steek jy in hierdie ampulle in hierdie buis in, althans wat dan nou, hy het so 'n proppie daar of 'n rubbertjie met 'n naald in. Hierdie buis het 'n vakuum in, so as ek hom daar indruk, dan trek die vakuum trek die bloed uit die stert uit, nê. Nee. So baie maklik. Wat ek dan nou wil doen, is ek wil vasstel waar ons gaan spuit. Daai ene druk ek daar in en ek draai hom goed vas. Dan is ons reg. Right, so as ek so voel, kan ek voel daar's 'n been daar en dan daar's ook 'n been. Hulle is sommer duidelik sigbaar ook, nê. Nee. Daar's 'n been daar en daar's 'n been daar. So wat ek wil doen, is ek wil so daar in die middelste kant wil ek die naald indruk, nê. Nee. Altyd belangrik dat die koeie lekker styf staan, want ek het 'n paal hier voor my wat keer dat sy my nou nie moet skop nie. Maar dat die koei nou nie kan vorentoe beweeg nie. So wat ek nou wil doen, is tussen daai twee bene daar wil ek konsentreer. So ek gaan hom omtrent daar indruk. Daar so indruk. En dan behoort ek in die aar te wees. As ek hom so liggies uittrek, kan ek sommer dadelik sien ek is in die aar. Hierdie buis gaan ek nou agter hier indruk en jy gaan dadelik sien hoe spuit die bloed daarin, hè. Soos dit. Daar kom 'n lekker dosis van die bloed in. Ek haal my buis uit. Hy stop dadelik om te spuit. Hierdie buis wil ek net veilig in my hand hou. Ek wil hom nie neersit dat hy getrap word of iets nie. Ek haal my spuitnaald uit soos dit en ek druk die gaatjie mooi toe daar bo, nê. Jy kan hom so rukkie lank kan jy hom hou daar of sommer net so 'n bietjie masseer laat daai gaatjie net lekker toe gaan. Ons wil nou nie 'n hele bloedstreep hê hier by die dier nie. Dit lyk vir my of hy amper toe is. En dit is dit. Wat ek nou sal doen, is ek sal hierdie proppie terugsit op hierdie spuit soos dit. Ek draai hom weer uit daai ene uit en ek sit sy ander proppie ook net terug. Dis maar net vir veiligheid, nê. Nee. Hier het ek dan nou die bloed wat ek wou gehad het. Daai is oor as genoeg. Ek het nie so baie nodig nie. So ek trek hom nie vol nie. Hierdie gaan ek nou net in 'n dragtigheidstoetsie sit. Dis nou weer 'n video vir 'n ander keer. En dit gaan nou dan nou vir my bepaal is die koei dragtig of is sy nie dragtig nie. Goed. Heel eerste, voor ek hom nou vir iemand gee, gaan ek seker maak ek skryf die nommer op hierdie buisie sodat ek nie de mekaar kan raak met 'n ander koei nie. Ek wil graag hê hierdie bloed moet op hierdie nommer van hierdie koei gaan. Gaaf. Dankie.